Goeienaand luisteraars en welkom hier by Eden FM. By ons sit koppe by mekaar en vanaand is dit weer ek Thea Smith en Hans van der Veen en Ronel Lemmer. Maar ons het ook 'n baie spesiale gas vanaand en dit is Roland Butler. Maar voordat ek verder praat van Roland Butler, goeienaand Hans en goeienaand Ronel. Hallo Thea, hallo Hans, hallo luisteraars, hallo Roland. Goeienaand, lekker weer by julle te wees. Ja, so voordat ons... Goeienaand, Roland. Ek weet nou nie, wie ken nie vir Roland Butler nie. Roland Butler is alom bekend in Oudtshoorn en die distrik en selfs so ver van Kruiddorp tot Innermaanis, as ek nou reg is. Op die oomblik is hy 'n uitvoerende senior ambtenaar en hy het baie, baie kennis. Hy is 'n kenner van arbeidsverhoudinge binne koöperatiewe openbare instellings. En ons het hom spesifiek ingekry, want ons weet met COVID-19 dat daar so baie nuwe reëls en regulasies wat verander het en veral die persone wat in werksomstandighede staan en dalk net 'n bietjie wil weet wat is hulle regte, hoe kan hulle aanpas in hulle werksomstandighede. So Roland, baie baie welkom en dankie dat jy ingestem het om saam met ons te wees. Goeienaand en 'n baie goeie groot voorreg Tia en dan ook die span om my uit te nooi as gasspreker, baie dankie. Ja. Roland, miskien kan jy begin om net 'n bietjie vir die luisteraars 'n bietjie van jouself te vertel. Waar jy jouself nou bevind en watse rolle jy alles vertolk. Ek is op die huidige oomblik in die Suid-Kaap verbonde aan Kannaland munisipaliteit in die hoedanigheid as senior bestuurder. Voorheen was ek ook in die Suid-Kaap en as senior finansiële of direkteur van finansies eerder van die groter Oudtshoorn destyds. En toe het ek later munisipale bestuurder geraak, sover my kennis strek, die eerste in die nuwe bedeling van die nuwe generasie van munisipale bestuurders destyds. En ek het weer vir 'n tweede keer na omtrent 11 jaar teruggekom Oudtshoorn toe vir 'n kort tyd om te help met kapasiteitsbou programme binne Oudtshoorn. Dit was vir 'n baie kort tydperk. Maar ek was voorheen na Oudtshoorn was ek vinnige draai gemaak in Overberg waar ek direkteur van finansies in onder andere in Oeverstrand gewees het en dan ook by die distrik in Overberg en dan ook konsultasie werk gedoen in die Noord-Kaap en dan ook in die Suid-Kaap onderling en die Oos-Kaap. En dis my eerste keer wat ek nou eintlik voltyds terug is weer op my ou dag, as ek dit so mag stel, in die Suid-Kaap, want Suid-Kaap is my hartland vir my. So dis maar in kort. Ja. Ek het so gehou van wat jy vroeger gesê, wat het jy gesê van Oudtshoorn se water? Die water van Oudtshoorn, toe ek aansoek gedoen het van Kraddock af en toe die een personeelbeampte geskerts en gesê, meneer, weet jy waarna toe doen jy aansoek? Want ons water is nie net soet nie. Maar Oudtshoorn se water, as jy dit een keer gedrink het, kan ek jou wetenskap gee, jy sal weggaan van Oudtshoorn, jy gaan weer terugkom. En ek het na 10 jaar weer teruggegaan. En dis waarom ek sê, Oudtshoorn in die Weskaap is my tuisdorp en ek is baie trots om dit te sê. Ek dra baie mooi herinneringe van Oudtshoorn en die dorp sal my altyd bybly en ek sal altyd 'n sagte plek vir Oudtshoorn hê. En vanaand is jy weer terug hier in Oudtshoorn en hulle ontsaai in George ook uit. Maar Roland, en dit klink asof jy het jou voete absoluut in hierdie kontry diep in die modder ingesteek en jy ken elke hoekie en wegkry plekkie hier in ons kontry. Maar daar's een ding wat jy nie geken het wat ons allemaal ken, en dis COVID-19. Wil jy dalk vir die luisteraars so 'n bietjie vertel hoe COVID-19 jou persoonlik geïmpak het? Jou gesin en hoe dit vir jou geïmpak het. Persoonlik met COVID het ek natuurlik soos vele ander mense net gelees en ek het negatiewe en positiewe berigte gekry en dan ook hierdie sogenaamde konspirasie teorieë
wat jy oplees en dit alles het eintlik vir jou onsekerhede gegee en daai onsekerhede impakteer natuurlik op jou innerlike. En 'n toes het dit met ons gebeur dat my oudste seun was positief getoets. En selfs binne in die huis, omdat ek nou verskillende woonstelle het wat twee families, dis nou my oudste dogter en die seun, het hierdie ding vir eerste keer vir ons getref. Ons baie 'n familie wat baie close is, as ek dit in Engels moet stel, maar die COVID-19 het self reg gekry. Daai angs, daai vrees, daai onsekerheid. Om selfs 'n hele klomp vrae en die een blameer die ander een, hoekom was jy nie meer bedag en positief nie? En dit het wrijving veroorsaak in so 'n mate dat ek moes nou van Kannaland af vinnig huis toe kom om die vrede te kom herstel. Toe besef ek eintlik dat benewens die feit dat jy COVID positief getoets kan word, selfs as jy net gaan vir 'n toets, is dit problematies. En toe gaan toets ek vir my, wel in Kannaland, maar toe ervaar ek, jy gaan toets, dan word jy al klaar geklassifiseer as positief. Ek was 'n uur weg van die toets sentrum. Toe kry ek 'n oproep uit Kuilsrivier van 'n vorige vennoot van my, en die ou sê vir my, baie simpatie en sterkte, hulle sê jy by provinsie, jy is positief getoets. Jy getoets, jy is al klaar positief. Maar in elk geval, ek het dit nie snaaks gevind nie. Maar nou bly ek by te huis, by een van die privaat woonstelle. En ek het toe dadelik in isolasie gegaan. Maar nou hoor jy hier met die verbykom laat van die private inwoners skerts toe en hulle sê, het julle gehoor, ons het mos 'n man hier wat positief is. En dis die tweede dag. En ek het gevoel, as die ouer mense binne moet luister dat hier 'n man is wat positief is, kan die mense net uit angs uit, kan hulle lewens eintlik, hulle kan hartinval of enigiets kry wat jy nie graag wil hê nie. En ek het besef hoe impakteer net die nuus van COVID-19 op die gesinne, in die samelewing, op die werksplek. En dit is hoekom ek ingestem het om 'n bietjie te kom praat oor die impaktering en van hierdie wat hier kan gebeur. Maar dit is my ondervinding en ek vind dit nie snaaks nie. Ek vind dit eintlik heel iets wat my baie begaan. En daar moet meer gedoen word om te praat eintlik oor COVID. En hoe raak dit samelewing, hoe raak dit verhoudinge, hoe raak dit eintlik die werksplek? Excuse Roland, ek wil gewoon net seker maak en net vir ons luisteraar sê, so jy was nie positief getoets nie, jy het bloot vir 'n toets gegaan. Ek het bloot nog net vir 'n toets, toe word ek klaar geklassifiseer as positief. En positief, amper kan ek sê, ek was al klaar gesien dat ek onder pype lê en in 'n hospitaal bed en my oudste kleinkind het gebel, sy's 'n student, maar vol angs en my gesmeek, ek moet net huis toe kom, ek kan nie in die verte, kan pappa nie sterwe nie, want dit is hoe sy my gesien het, sy het my nie gesien as 'n persoon wat nog heel lewendig is nie, maar die vrese wat kwaad gaan en net die gedagte, dis al kwaad te erg. So Hans en Ronel, ons hoor dit mos nou baie keer nie, dat hierdie en Roland was eens positief getoets nie, hy het net bloot gegaan vir die toets, en dat hierdie toetsing word geëkwivalenteer
is ekwivalent aan 'n doods vonnis. Hoe is dit dat die mense, ek vra nou vir julle twee, hoe is dit dat die mense so oningelig is rondom dit? Hoekom gaan ons outomaties na hierdie man gaan nou aan pype gekoppel wees? Ek dink die as ek terugdink van die sedert die begin, hoe was ons oorval met beeldmateriaal? Soos wat Roland nou sê van mense wat op pype lê, op beddens lê in die gange lê. Onthou julle toe dit in Italië was? Ons was totaal oorweldig deur al hierdie negatiewe prentmateriaal, beeldmateriaal. En wanneer ons getraumatiseer word, is 76% van trauma word opgeneem in die brein deur middel van prentjies. So ek kan nogal my indink of vir myself dink as ek dink COVID-19 dan sien ek daai prentjies van Italië in die ergste video's hoe die mense gesukkel het om te praat in die al die pype soos jy sê Roland. So dis amper of mense al klaar in jou brein 'n konnotasie het met die twee of dis hoe ek dit ervaar het. Ek weet nie jy nie Hans. Ja. Ek dink dis vreemd as 'n mens nou dink Suid-Afrika het net 1.5% van die mense wat positief toets sterf. So as die mense die somme nou vat, 6.500 mense het al gesterf en ons het oor die 400.000 positiewe gevalle. Dis 1.5%. Dis die wêreld gemiddeld is rondom 10-20%. So daar's vrae daaroor die akkuraatheid van die syfers omdat dit net amper onmoontlik lyk dat ons so lae mortaliteit het, maar dis die vraag rondom oor hoekom raak ons population so irrasioneel. Ek dink die media het dit reg gekry om dood te koppel aan COVID en dit is eintlik glad nie die geval nie in ek dink deel van die rede hoekom ons hierdie program het is ook om ons luisteraars in te lig dat COVID is nie 'n doodsvonnis nie. Dit is ver van dit kan 'n doodsvonnis wees, maar oor die algemeen die meeste mense herstel 100% daarvan. En dankie Hans en Ronel en wat ek hoor by Roland is, Roland, hulle het jou nou behandel asof jy melaats was, nie? Ek meen, jy het nie, ek sê nou weer, want hy het net gegaan vir die toets. Hy was nie eens positief nie. En daar was 'n groot hoeveelheid mense wat hulle net onttrek het van jou en jou familie selfs, die angs wat daar by hulle opgewek was. Roland, wat het jy gemaak om positief te bly? Wat het jy gemaak om deur hierdie periode te gaan, want jy was toe in isolasie as ek reg is? Dis korrek, ja. Ek het natuurlik voortgegaan met my werk. Om wel van my woonstel te werk en my af te sonder, want jy het tog al die hulpmiddels om dit wel te doen. Maar die mense by die toetssentrum was nogal baie behulpsaam. Dis 'n staatsinstelling en hulle het wel in 2 dae se tyd het hulle gesorg dat hulle my toets gereed kry. Juist omdat ek mos nou 'n hoë profiel persoon is en dit baie aftrek gaan het, soos wat hulle verduidelik het. So almal was eintlik verlig dat ek wel negatief getoets het. Maar kort daarna toe tref dit my kantoor opset by die munisipaliteit. Toe is dit chaos. Nou ons is besig met jaarafsluiting werk. Dis Junie maand. Nou dis net so voor die afsluiting en toe word my persoon wat tweede aan bevel is positief getoets. Wow. Roland, skus Roland, so jy is negatief toe in hierdie en daar's ja. Ander mense in jou werksomgewing wat positief getoets word positief getoets. Ja. Luisterers, ek het julle nou nog eens gesê julle kan ons WhatsApp vanaand nie, maar julle is welkom om te WhatsApp. Die WhatsApp nommer is 060-505-2693 en dan kan julle vra. Ons gaan net gou-gou vir 'n musiekbreek en as ons terugkom, gaan Roland Butler ons 'n bietjie meer vertel van sy werksopset en wat gebeur het in die Kannelandestreek. So nou luister ons gou na Bob Marley se
One Love, One Heart. Welkom terug, luisteraars, hier by Eden FM en waar ons weer vanaand koppe by mekaar sit. Dis mos die gespreksreeks waar ek, Thea Smith, Hans van der Veen en Ronel Lemmer 'n bietjie praat oor COVID-19 en die impak wat dit het op ons gemeenskap. En as julle nou die voorste gedeelte gemis het, vanaand het ons vir Roland Butler saam met ons en hy praat spesifiek oor die impak wat die COVID-19 op sy persoonlike lewe gehad het en ons het laatste gepraat oor die impak wat dit gehad het op jou werk, Roland. Jy het ons 'n bietjie vertel daar in Kandelan, toe die een van jou eerste kollegas positief getoets is. Wat het gebeur? Hoe is dit aanvaar? Hoe het jou kollega dit aanvaar? Hoe die res van die personeel dit aanvaar? En miskien kan jy so 'n bietjie vir ons ook vertel van die maatreëls en miskien Kan jy verlof kry vir dit? Of moet jy spesiale verlof kry? Kan jy dalk so vir die luisteraars vertel? Ja, Tia. Ek was natuurlik die eerste persoon aan wie die senior amptenaar die nuus gebreek het. Maar die persoon was baie positief. Natuurlik ook 'n gelowige persoon. So dit het baie gehelp. Hy het wel vir my gesê, het positief getoets, die dokter het dan vir hom verlof brief gegee. Ek het toe dadelik dat hy 'n verlof neem in isolasie gaan. Maar nou is dit natuurlik wat daarmee saamgaan, is dat daai hele gebou en dan almal wat natuurlik by nasporing kontak met hom gehad het die afgelope 2 weke, moes ook dan in isolasie gaan. Eerste ding wat ons wel gedoen het, ek het die munisipale bestuurder in kennis gestel en natuurlik ook die betrokke persoon aan hoof van rampbestuur. Ons het so 'n komitee daar in Kandelan
en die gebou is gesluit en natuurlik skoongemaak om die nodige protokol na te kom. En die betrokke persone was dan almal getoets. Nou, dit is nogal 'n baie groot slag vir ons gewees, want dit beteken dat almal is eintlik buite aksie vir om en by 2 weke. En dit impakteer nogal taamlik op die werksaamhede. Van die kollegas het ons natuurlik toegerus met toerusting en hulle kon dan hulle werk voortsit omdat hulle nou nie fisies al geaffekteer is met COVID nie. En so ons kan in 'n mate voortgegaan het om die dag take voort te vat. Maar saam met dit was dit daarom 'n groot skok vir die personeel en die hele munisipaliteit per se. En ons was omtrent seker by 3 geleenthede nou getref met mense wat om die beurt positief is en dan moet ons 1 blok toe maak en 'n volgende 1. Huidiglik is ons verkeersafdeling gesluit en dan die hoofgebou en hulle sal volgende week weer begin met werksaamhede. Roland, wat se impak het hierdie toemaak en oopmaak op die moraal van die personeel? Dit het, baie mense staan baie sympathiek teenoor hulle kollegas. Ander gaan vingerwys wat basies onkundig is. En dit versteur tog die onderlinge verhouding in die werksplek. Daar kom 'n klomp traumatiese gevoelens teweeg dat mense voel hulle moet huis toe gaan en hulle voel onveilig in die werksplek en hulle dalk mense wat ouer mense is wat meer kwesbaar is. So daar's 'n klomp gevoelens van onsekerheid wat die mense ervaar. Ander personeellid byvoorbeeld geskaak gesê maar sy gaan nie by Ladysmith kom werk nie want haar ma het hoë bloeddruk en so meer. En toe sê ek goed, ons het 'n takkantoor, kan jy van college af werk? En sy het ingestem. So daardie praktiese reëlings moet 'n mens basies gaan doen. Op die huidige oomblik as daar mense is wat ek voorgehou het wat werklik waar swaar getref word, dan het ek hulle aangeraai dat hulle 'n bietjie tyd uitkoop om 'n sielkundige te gaan sien en so meer, want jy kan tot 'n sekere mate iemand beraad, maar om bietjie dieper in te gaan is 'n terrein wat jy 'n professionele persoon nodig het om jou net daardeur eerstens in goeie te kan lei. Kom ons vra gou vir Hans en Renel. Wanneer sou julle definitief mense aanmoedig om vir julle te kom sien of 'n sielkundige te kom sien? Wanneer is dit net gaan dit in jou isolasie en wees okay en wanneer het die luisteraars regtig nodig om hulp te kom soek? Ja, ek dink 'n mens moet elkeen met hulle eie oordeel ook gebruik. Ek dink die oomblik wanneer dit jou funksionering so raak, wanneer jou eie angs of jou eie gemoedstoestand, jou funksionering raak of jou mense om jou begin bekommerd raak of hulle voel as jou slaappatrone geaffekteer word, as jy voel jou spanningsvlak is die heeltyd hoog en jy kry nie gekonsentreer of gefokus nie, jy dink net aan een ding. Ek dink elke mens is in staat om self te voel. Jy weet, ek is nou nie myself nie, ek het hulp nodig, nee, al is dit net om die angst te hanteer of die spanning te hanteer. Hoe dink jy, Hans? Ja, dis interessant, daar's heel wat mense wat by my uitgekom het as gevolg van aanpassing en stres wat hierdie COVID veroorsaak is, maar oor die algemeen is dit korter termijn therapie, dis 'n paar sessies, dis nie 'n langtermijn support, en dit voel vir my dit gaan eintlik maar net om so half bietjie terug te staan en te sê wow, ek het actually al hierdie tipe van probleme wat op hierdie vlak is voorheen in my lewe mee moes deel en ek kon dit agter my sit. Ek dink in baie opsigte word COVID
oor-emphasize asof dit iets is wat ons, dis nie in terme van die type virus, maar in terme van ons as mense, het ons hele lewe lang, het ons maar met probleme wat ons met deel, ons het verlies, ons het, ons word gekonfronteer met onsekerheid, en COVID raak, kan ek sê, hulle praat van existentiële faktore, wat doen het met existence, met leef, en COVID bring dit na die fore, maar dit is nie asof dit niet is, asof dit nie voorheen beleef het, en ek denk, dis wat vir my voel, wat in die therapie gebeur is, ons, ek dis asof ek achterkom, mense voel, ek was toch nooit in so'n situasie nie, maar as hulle net bietjie rustig raak, dan kom hulle achter, nee, luister, ek het actually kapasiteit om die deur te kom. Maar nou wil ek vir julle al drie vraag vraag, want ek sit nou hier en ek denk, waar trek jy die lijn? Waar trek jy die lijn met verlof? Want dis een van Roland'se probleme, of ek denk jy kan gechallenge word daarmee. Waar trek jy die lijn? Want is makkelijk om te sê, ek het blootstelling gekry aan iemand wat COVID positief was, so ek moet in isolasie ingaan. En dan moet ruimte geskep word vir my, maar wat van die persone wat in hulle werksplek sit? En Roland het nou net gesê, dis nou al die derde keer dat hulle departement getref is, so jy sit in die werksplek, jy het, bly miskien saam met mense, jou man, jou eggenoot, jou kinders het comorbiditeite, en jy het werkelijk waar een vrees, dat jy hierdie virus gaan opdoen. Jy het het nog nie opgedoen nie, daar is nie noodwendig mense in jou omgeving nie, maar jy het die vrees, en waar trek jy die lijn? So, ek sou graag hoor, Roland, by jou, waar trek jy die lijn om te sê, hierdie persoon moet op verlof gaan, of nee, jy kwalificeer die verlof, vir verlof nie, en Ronel en Hans, waar trek jylle die lijn om te sê, maar hierdie persoon moet dus eindelijk op siek verlof sit, of hy moet afgeboek word, waar gaan ons, waar is die onderskeid? Kom ons begin by Roland. Dit lyk of Roland gefries het, oor Hans, maak net 'n aantekening 53.43. Dankie dat jy dit. Dankie. Was so bietjie van die lig af? Ja, so. Okay. Hans? Hans, denk ek moet weer die vraag vra. Ek denk so, asseblief. Okay. En dan, kan ons het moest so net uitsnij, nie? Ja. Okay. So, nou wil ek by julle al drie wees. Hans en Ronel en Roland. My vraag is, wat ek het is, waar trek ons die lijn? Wat is een mens persoon het, wat nie COVID positief is nie, en hy of sy het nie blootstelling gekry aan COVID positief by mense nie. Maar die persoon sit in jou werksplek, en hulle het dalk mense by die huis, ouers of een eggenoot wat comorbiditeit het, of selfs kinders, en hulle sit werkelijk waar met die vrees, ek gaan hier die virus opdoen, ek wil nie by die werk wees, want ek is so bang, en ja, hulle tref al hierdie voorsorgmaatregels, maar ek is so vreesachtig. So, Roland, ek so graag wil weet, waar trek jy die lijn? Vir wie gee jy verlof, vir wie gee jy nie verlof nie? En Hans en Ronel, ek wil weet, van julle kant af, wie kwalificeer vir 'n siekbriefie by die sielkundige? En wie nie? Ja, dit is eintlik, as jy jou gaan toets, Thea, dan is dit automatisch dat die centrum of kliniek vir jou type van een verlof briefie gee, maar dit is nie normale verlof nie. Dit is eintlik type van een verplichte voorsorgmaatreël wat getref word, dat die mense in isolasie moet gaan, terwyl die persoon wie getoets is, in afwachting is vir die uitslag. So, hulle weet precies, gekoppel aan die feit dat die persoon vir so lang natuurlijk moet wacht en selfs 'n paar dae na dit om voorsorgmaatreëls te tref. Nou, alle werksplekke gaan meestal, veral in die staat in, is het protokol dat die persone natuurlijk in isolasie gaan. Ofskoon die persoon nie positief is nie.
So daai verlof word ook nie noodwendig 'n deel gemaak van jou siekteverlof in goede per se nie. So jou gewone verlof, jou jaarlikse verlof, kom dit daarvan af? Dit kom ook nie daarvan af nie. Dit kan nie daarvan af kom nie, want dis nie 'n verlof nie. Nou moet ek ook vir u dit bysê. Ons moet dit saam lees met ander wetgewing van wat eintlik moet nagekom word deur die werkgewer. Sover dit die beroepsveiligheid wetgewing aanbetref, dat die werkgewer is natuurlik verplig om 'n risikovrye omgewing in sy werksplek vir die gesondheid en beskerming van die werknemers daar te stel. En dis presies wat die riglyne in die verband basies sê. So jy en in die einde van die dag sou die werkgewer dit nie doen nie, dan sal dit verdere komplikasies juis gee dat daai persoon wat aangetast is heel moontlik of potensieel aangetast is, kan verdere mannekrag eintlik of personeel ook aantas, en dit kan 'n fiasco afgee binne die werksplek vir produksieverlies en so meer. So, Roland, so, wat maak julle met die mense wat angstig is? Wat nie kan sê dat hulle blootstelling gekry het, maar hulle is bloot angstig. Hulle kry angsaanvalle by die werk. Dis presies 'n goeie vraag. Op daai oomblik moet ek sê, dit is waar die grys area meestal nou lê. Niemand dink eintlik aan daai impaktering nie. Dis 'n grys area wat ek dink, as ek moet 'n wenk gee vir baie van die werkgewers, dat dit sinvol sal wees om die ander persone wat dit ervaar, om dalk sessies te hou, as sielkundiges in te kry, in plaas van individuele persone te vra om afsprake te maak by hulle sielkunde op hulle koste, kan daar sessies gehou word om, soos Hans dit tereg gesê het, om hier klem te lê dat ons deur soveel trauma, verskillende traumas gaan, en dat jy eintlik die kapasiteit het dat die berigte, negatiewe berigte wat 'n mens kry in die tyd, is dalk, Ronel het dit ook genoem, ons kleur te veel dalk prentjies in wat negatief is, as wat ons wel gaan kyk na die verlede, die positiewe prentjies wat daar is om op vas te kyk. Kyk, mense gaan sê daar's meer mense dood aan die swine flu, aan verkoues en so meer. Dat baie keer kan die media dinge ook oordryf, en die positiewe gedeelte, want jy sien syfers, dan sien jy dodetal, in plaas van om te gaan kyk dat hoeveel mense herstel. En kom ons hoor gou net van Ronel en Hans, wanneer gaan hulle vir hulle pasiënte sitbriefies gee? Ek dink ek sal Thea, ek dink ek hou baie van wat Roland sê, jy weet, dat 'n werkgewer miskien 'n sielkundige kan inkry en miskien 'n groepsessie hou en 'n paar tegnieke leer hoe om met die angs te werk, jy weet. Wanneer iemand skielik begin paniekaanvalle kry, is daar maniere om dit te hanteer, en ek dink ek sal ook vir iemand vra, gaan jy nog winkel toe? Want as jy nog winkel toe gaan, wat maak jou werk meer gevaarlik? Dit hang natuurlik al wat so tipe werk die persoon doen, jy weet. Mens kry seker mense wat baie angstig kan raak en net oorweldig is. Ek is maar baie versigtig om mense net af te boek. Ja, ek wil sal aansluit by jou stelling, Ornel, van versigtig om mense net af te boek. Ek werk in die weermag omgewing, en een van die maniere hoe ons met baie sterk op fokus as iemand 'n traumatiese ervaring beleef het in die weermag, jy stuur hom nie weg van die battlefield af nie. Jy probeer die persoon stabiliseer,
en dan gaan die persoon weer terug. Ek dink dis is dit vir my wat se boodskap gee ons vir mense as jy psigologiese ongemak ervaar en sê nou as jy het siek verlof. Ek meen dit voel net vir my ons gemeenskap het nodig om resilience te kweek. Dis as jy wil die kamerads hardloop as jy moeg raak tydens die oefening, gaan nie huis toe nie, jy moet nou maar dit endure. Ek weet sekerlik is daar gevalle van waar mense nie kan daarmee deel nie en dan verdien hulle om siek verlof, maar ek dink dis in die minderheid van die gevalle. Goed, luisterers, daar het julle, ons het nog van 'n werkgewer en van twee sielkundiges gehoor, dat return to the battlefield, maar die punt daarvan is, om jou sterker te maak, eerder as om jou swakker te maak. Ons gaan ons 'n bietjie na 'n musiekbreek toe, en ek dink die volgende stuk is so gepas, dit is van Queen, We Are The Champions. Onthou, ons is die champions tydens hierdie COVID-19 periode. Na dit sien ons weer, ons praat verder met Roland Butler. I've paid my dues time after time. I've done my sentence but committed no crime. And bad mistakes I've made a few. I've had my shells and kicked in my Luisteraars, welkom terug hier by ons sit koppe by mekaar en vanaand het ons natuurlik vir Roland Butler hier. Hy werk in die Kannaland distrik. Roland, ons het jou nou al in en uit gevra en ons het afgeëindig waar ons praat oor to have leave or not to have leave en jy baie interessante goeders te sê om dat ek definitief wil huis toe neem. Jou verlof tydens hierdie COVID-19 tydperk as jy in isolasie gaan, dit kom nie uit jou persoonlike verlof uit. Ek wil tog weet, Roland, hierdie konstante toemaak van plekke, oopmaak van plekke, toemaak van plekke,
Hoe impacteer dit die munisipaliteite in die Kannaland distrik en in ander distrikte? Ja, Tia, kyk, ons moet onthou dat plaaslike bestuur se hoofsaaklike bestaan en mandaat is natuurlik dienslewering aan sy gemeenskap of belastingbetalers. Maar saam met dit het ons ook natuurlik die nakoming van wetgewing en 'n reeks administratiewe ondersteuningsfunksies om daai dienste aan die gemeenskap te laat plaasvind. Nou kom ons begin by die eerste gedeelte van die sogenaamde lockdown. Het ons onmiddellik het al die kantore feitelik toegemaak by jou fase 5 en jy is bewus daarvan, maar jy het tog dienste gekry. So die essensiële dienste, sover dit elektrisiteit, water en natuurlik skoonmaak en so meer aan betref, daardie kategorie dienste het voortgegaan met die aantal personeel van tegnies en dan ook gemeenskapsdienste wat daarvoor verantwoordelik is. Maar die verdere uitdaging wat ons nou het, is dat persone nie in massas moet saamwerk nie, maar ons moet oorweeg, in spesifiek by ons munisipaliteit nou, dat mense in skofte moet werk vir hulle eie veiligheid. Maar vir kleiner munisipaliteit is dit 'n groter uitdaging in vergeleke met jou groter gevestigde munisipaliteite. Maar selfs vir die groot munisipaliteite soos Kaapstad en so meer en Mosselbaai en George is daar ook tog uitdagings, is daar 'n klomp van daardie mense of onder hulle positief gevind word, want dit beteken dit dat almal wat kontak gehad het word nou feitelik uit werk uit gestel of onttrek en dan moet die munisipaliteit alternatiewe reëlings in goed tref. So jou volhoubare dienste moet jou verbruikers 'n bietjie meer verdraagsaam is, want die munisipaliteit moet dan sy plan B in plek stel. As ek dit so mag stel. Ek wil jou nou juist vra, Roland. Ja. Wat ek ervaar hier by ons in die stad is as jy weet die munisipaliteit die dienslewering, jy weet die vullisverwydering. Mense is so gewoond dit gebeur op 'n Woensdag en nou skielik staan die dromme en en dan begin almal nou praat op die media, jy weet wat gaan aan, is hulle alweer lei. En ek kan sien dis 'n absolute onverdraagsaamheid en ek het gewonder dit moet 'n geweldige probleem wees. Partykeer kom hulle in die nag, dan hoor jy hulle nog ry. Jy weet om hulle rond te sla te maak en wat gebeur met mannekrag as daar soveel mense siek raak? Waar kry jy hulle mense om hulle te vervang? Want daar's baie dinge wat deur die munisipaliteit, baie dienste wat verrig word deur julle nie, wat ons nie altyd eers in ag neem nie. Dis korrek, want hulle kan byvoorbeeld, veral soos in die stad, kan ek net bespiegel dat hulle as die een span in Bellville byvoorbeeld gedeeltelik buite aksie is, moet hulle uit 'n ander gedeelte van 'n sub afdeling moet hulle dan nou mannekrag gaan inkom kry en dit is hoekom hulle in die nag seker dan nou werk. So daar's dinge soos byvoorbeeld van die trokke kan breek of so meer, hulle dalk die drywer of bestuurder van die vragmotor het buite aksie geraak. So hulle het maar daai gebeurlikheidsplanne en dan dit vat tyd om te herrangskik aan die einde van die dag. Maar wat baie belangrik is, is kommunikasie. Waar jy op verskillende media, Facebook gebruik om net die mense in te lig. Voordat is altyd belangrik om mense in te lig voordat daar reaksie, negatiewe reaksie kom. Dit maak sin. Roland, ek wil nou net graag weet, want ek meen Oudtshoorn het ons ook al gehoor, die munisipaliteit is nou toe. En daar gaan nou nie sekere dienste word nie gelewer nie. Maar wat is die goed wat in plek moet wees vir hierdie werknemers om weer terug te gaan en te werk? Want ek dink daar is baie mense wat bekommerd is oor hulle veiligheid in terme van COVID. Ja, eerstens is daar 'n verpligting wat natuurlik rus in terme van jou beroepsveiligheid veral.
benewens COVID, dat is, as daai mense moet terugkom, dan moet daar die lokaal natuurlik skoon gemaak word met chemiese middels, dis die protokol. Dan moet die mens seker maak dat al die persone wat terugkom, hulle maskers aan het en hulle gereeld lane was. En dat die samenvoeging van mense in 'n klein lokaal moet natuurlik totaal vermy word. Daar kan skofstelsels ingestel word waar byvoorbeeld in die oggend sal twee mense wat saam in die kantoor sit, kan die ene kantoor benut, die volgende een kan die middag werk en dan die volgende dag dit weer omkeer. So daardie reëlings is eintlik in plek by die meeste van die staatsinstellings, veral munisipaliteite, ons eie munisipaliteit Kannaland is nou besig om daarna te kyk. Dan die meeste van ons mense wat bevoorreg is om kantore by die huis te het en fasiliteite werk van die huis af. Een van die munisipaliteite wat ek verneem wat baie goed doen met daardie indeling en hulle planne ook in is Mosselbaai. Ek het met 'n kollega van my daar gepraat, Edward Jantjies, en ek dink hulle dit pragtig onder knie. So die meeste van die mense wat administratiewe werk doen en wat internet net het en die fasiliteite kan daarna werk, en dan is daar eintlik is mense van die huis af moet werk volgens hulle gesondheid of oor 60 is, sê nou maar hartsiektes het of sekere kroniese siektes, daar's 'n hele lys van daardie mediese toestande in goede wat hulle laat kwalifiseer om van die huis af te werk, dan is dit feitelik die verpligting van die werkgewer om toe te sien dat daardie persoon bemagtig word om wel van die huis af te werk. En die monitering daarvan lê ook maar by die werkgewer om toe te sien dat daardie persoon sy of haar werk gereeld doen, tot voordeel van die belastingbetalers natuurlik. Ja. Hans, ek dink daar was 'n vraag wat jy wil vra. Ja, dit is baie interessant om te hoor, Roland, van hoe jy noem dat die work from home via die internet ook by die munisipaliteite nou versnel. En ek dink, oor 10 jaar of oor 5 jaar gaan dit waarskynlik heeltemal anders te lyk nou as gevolg van hierdie pandemie. Die vraag wat ek vir jou wil vra is, of ook net jou mening wil hoor, is, dit voel vir my op in sekere vlakke werk mense meer saam. Maar om die pandemie die hoof te bied, maar op ander vlakke voel dit vir my die privaat sektor en die publieke sektor, dis asof daar 'n wanbegrip is van wat is elke sektor se challenges. Baie van die privaat mense voel, luister, ons wil werk, maar ons kan nie, ons mag nie, of het nou die drankbedrijf is, of toerismebedrijf is, of versus, sê nou maar, onderwijs wat nou donderdag aand meegedeel is, die skole is nou weer toe en so. En beleef jy dit ook so, is daar iets wat jy kan voorstel, oor hoe kan die mens die twee sektore nader in mekaar bring, want ek dink ons is afhanklik van mekaar, maar dit voel vir my, dit lyk so asof daar in die gemeenskap nie genoeg wedersuits na mekaar uitgereik word. Dus dit is nou 'n leidende vraag, maar ek sal graag jou mening daaroor wil hoor. Ja, Hans, natuurlik laat ek vinnig dit byvoeg hier. In die publieke sektor het jy ook maar daardie stigmatisering of bevooroordeeldheid van sekere mense wat van die huis af werk en 'n persoon wat natuurlik moet kantoor toe gaan. Maar ek wil ook vir jou sê, dit werk vir my feitelik by tye beter uit, want skielik is ons bewus nou van die kommunikasie middele tot onsself. Ons kan nie vergaderings of raadsvergaderings hê, maar tog 'n groot gedeelte van die dag is jy aanlyn om vergaderings en goed te so weer te hou. Maar in die privaat sektor hang dit af wat diens beskikbaar is. Vir die privaat sektor is eintlik baie beter om aangelê om natuurlik aanlyn te werk, die meeste van die banke. Ek het by my, is een van my skoonseuns, hy werk eintlik met internasionale bankwese en
dit werk goed uit vir hom om aan lyn te werk. Maar wat eintlik baie hartverskeurend is, is daardie sektore wat daar 'n tydelike verbod is op byvoorbeeld drankverkope. Daar het ek ook natuurlik my eie seun wat in die drankbedryf is en dit gaan nie baie maklik nie, want 'n gedeelte van hulle salaris is ingeperk, hulle kommissiebasis is weggeneem, want daar's geen verkope nie. Nou, dit is nogal, en die mense het nou klaar byvoorbeeld skuld aangegaan. Nou is daar denkrigting wat sê, maar die onderwysers byvoorbeeld, hoe kan hulle salaris kry as die skole toe is? Maar dis moet nou nie hulle toe doen dat die skole toe is nie, of daar beheer maatreëls toegevoeg is nie, en hulle moet nou inkorting en goed te kry as gevolg van die feit. Maar daai mense het skuld aangegaan, langtermyn skuld aangegaan. Hulle het gesinne, so mense kan jou nie koud staan om nog eenvoudig nou te sê dat die mense moet dan verder verarm word nie. Want COVID bring ook sy uitdagings en ook sy eie skuld. Jy het meer mediese uitgawes as wat jy voorheen so gehad het. Maar die staatsdiens is goed, wat nou, wat maak jy met 'n klein onderneming? As hulle nie inkomste het, as hulle nie inkomste het, kan hulle nie mense aanstel nie, of hulle kan nie mense betaal nie. Dan hoor ons natuurlik, in alle respek, daar is biljoene gegee om sekere ondernemings te help. Dan hoor jy ook 'n negatiewe berig van geld wat wanaangewend word of net verdwyn. En ek dink dit is waar die regering 'n uitdaging het, om vir wie gee die regering die geld? Is dit werklik waar 'n etiese liggaam wie die geld moet uitdeel? Wat maak die mense? Hoe is daar die sogenaamde checks and balances om seker te maak dat die bietjie hulpbronne wat ons het wel uitkom by die mense wat bevoordeel moet word? Ek dink daar's 'n klomp grys areas wat die regering sal moet na kyk in baie ernstigheid, want mense gaan uitermate hulle beleggings verloor, hulle in terme van hulle huise, meer mense gaan verarm, so die hulpbronne wat tot beskikking is, moet daar meer duidelike riglyne gestel word, en dan ook daar geld moet toevertrou word aan instansies wat die kredietwaardigheid het om daardie geld by die persone wat bevoordeel moet word of dit nodig het te kan uitkom. Het sy moet hulle 'n versekeringsmaatskappy gebruik of bankinstellings of iewers sal hulle dit moet doen om geld te kry om daardie besighede dan te help, terwyl hulle natuurlik as gevolg van COVID beperkinge moet sluit. Jy sê sulke belangrike goeders. Ek sit en wonder net die man op die straat waar jy nou van praat, en jy praat nou van finansies, het in een sin of een of twee goed wat jy kan sê, wat doen jy met jou geld in hierdie tyd? Die meeste van ons mense, soos wat ek wel sê, is dat die onrusbarende gedeelte is dat die middelklas is nou stadig aan besig om na 'n vlak te beweeg wat daardie persone byvoorbeeld nie langer munisipale dienste kan betaal nie, en baie ons skuld by munisipaliteite neem toe omdat die mense nie hulle skuld kan betaal nie. Nie omdat hulle nie wil nie, maar omdat hulle eenvoudig salarisse inkorting gehad het of selfs werkloos geraak het. So dit is 'n baie uitdagende oomblik wat ons nou moet ingaan. Wat sê jy voor wat die mense doen? Wat kan help is dat mense mekaar moet help. Maar nou wil ek dit met omsigtigheid sê, want daar is ook 'n klomp skemas wat mense nogal uitbuit. Wat as ek nou moet gaan en dan sê dat ons dit moet doen,
wat 'n sekere bevolkingsgroep al die jare gedoen het van sogenaamde community chest of kas waar hulle mekaar help. As jy byvoorbeeld hierdie stokvel wat ons van praat, maar dit het ook sy gevare. Maar as jy dit op geordende manier kan doen, kan die een persoon die ander persoon help wat in die moeilikheid is, maar dan moet dit regtig van so aard is dat hy volgende persoon die volgende een moet help. Dis een van die metodes wat jy wel kan help, maar wat doen jy self klaar nie geld het nie? Om geld nou te gaan spaar, kan ek vir jou 'n paar wenke gee as jy geld het. Roland, ek jammer dat ek jou onderbreek. Ek dink ek is so luisteraars, julle hoor hierdie man het 'n het soveel wysheid en soveel kennis, maar ons tyd is ongelukkig op. Roland, mag ek jou vra as jy weer kom? Ek sal enige iets doen om met my mense te praat, om deel te wees van gesprekvoering, om mense te bemagtig, kennis uit te brei, om mense te bemoedig. Dis my passie, dis waarvoor ek hier is. Baie dankie, Roland. So luisteraars, ongelukkig is ons tyd vanaand op. Ons gaan weer vir Roland Butler vra om te kom gesels en ons sal julle inlig wanneer hy weer kom en dan kan ons weer 'n bietjie verder praat oor COVID-19 en die finansiële implikasies en hoe dit jou werk omset of omstandighede impakteer. Maar vir nou wil ek eers sê dankie Roland dat jy vanaand hier was en ek wil vir jou groet en ek wil ook vir Hans van der Veen groet vanaand en vir Ronel Limmer. Tot ziens julle. Tot ziens Tia. Tot ziens luisteraar. Tot ziens allemaal. Goed gaan, voorspoed vir die week. En dan speel ons uit. Dan speel ons uit met Louis Armstrong se What a Wonderful World. Goeienaand luisteraars. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? Saying, I love you. I hear babies cry. I watch them grow. They're like much more than I ever knew. And I think to myself, what a wonderful world. I think to myself, what a wonderful world.